Welkom terug. Suid-Afrika se fauna en flora is net so deel van ons erfenis soos kultuur en geskiedenis. En daarom vier die nasionale dieretuin in Pretoria in Erfenismaand hul bewaringswerk en al nuwe aankomelinge wat die voortbestaan van verskoning van verskeie spesies verseker. eNuus se Eugenie Gregan het vandag met twee van die spesies nader kennis gemaak. Met habitatte wat vernietig word en stropery, is die natuurlewe wat ons ken, dalk nie ons nageslag beskore nie. Een van die kwesbare spesies is die akkedisse wat as ou volk bekend staan. Met die oudjies kom in die natuur, kom hulle voor in Vrystaat, in dele van Mpumalanga. Die groep wat ons huidiglik het, is allemaal geconfiskeerde diere, ongelukkig. En ook een interessante ding van hulle is, J.R.R. Tolkien, wat Lord of the Rings en The Hobbit geskryf het, hy het groot geword in die Vrystaat. En hierdie diere is actually vernoem na sy draak, Smaug, wat in die flieks voorkom en in sy boek. Danksy die dieretuinse reptielspan, sal die skurwe jantjies nou nie net in die klassieke trilogie voortleef nie. As ons bijvoorbeeld die ou volk gaan los, dat hulle op hulle eie aangaan sonder enige interventie, gaan hulle oor 'n paar jaar ongelukkig uitsterf. En dit is nie net met ou volk nie, dit is met baie ander spesies. So teelprogramme met dieretuine is verskriklik belangrik. En die uitreiling van kennis is baie belangrik, want ons weet iets wat 'n ander dieretuin nie weet nie, wat 'n ander dieretuin ook nou weer nie weet nie. So hoe meer ons kennis kan deel, hoe meer spesies kan ons red. Met die ou volk wat floreer, is alle oë nou op die bedreigde geelwang gibbons. Om hulle genepool 'n hupstoot te gee, is die langarm Sylvester al die pad vanaf Frankryk gebring. Die uitbundige aap het vandag salig onbewus gelyk van die verantwoordelikheid wat op sy skouers rus. Hulle hoop nou dat Sylvester se toertjies Laurie so sal beïndruk dat die twee die opsitkers sal aansteek en sodoende tot die spesies se voortbestaan sal bydra. Then we'll report back to the EPP, to the stud book, that the recommendations, they are working, and then we are managing to breed them. And if there's another institution that they need the offspring, then after we win the offspring, let's say after 2 years or after 4 years, then we can move that offspring to another institution. Eugenie Gregan, eNuus, Pretoria.